Deze weg is even iets beneden voor.
dankie vir my kant af so lank. Veral aan die kinders wat vanoggend hierso vir ons kom besoek en wat ons nou verrassing gaan hê. En die personeel, die besonder van die Akademie, baie welkom aan julle ook vanoggend hier. Vanoggend is so 'n meer doelige erediens. Aan die een kant is dit 'n feesdiens. Die Akademie is hierdie jaar 10 jaar oud. En ons het besoekers van oud skoliere en oupas en oumas en familie en personeel. En aan die ander kant is vanoggend ook spesiaal omdat ons besoekers hier het wat eintlik net saam vir die Here gaan dankie sê dat daar 'n plek is waar kinders deur mense geleer kan word om te word wie die Here hulle vormend kan leer. Ons is 'n gemeente wat die voorreg het om 'n vroegontwikkelingsentrum te hê, waar ons ook op 'n manier vir die Here sê, dis vir sy kinders en hier is 'n plek waar hulle gevorm kan word. En daarom is dit regtig vir my lekker om vir julle as personeel ook vanoggend te sê, maar hierdie is ook die erediens waar ons julle baie aan die Here. En ons die kinders baie aan die Here, en ook hierdie jaar met ons onbekende dalk ook wat wag sê, maar ons glo dat die Here ook in hierdie jaar met ons pad gaan stap. Selfs met kindertjies. Hulle ook in vorm van Here. Julle het mededelings by die Here gekry, ek gaan nie veel daaroor sê nie. Ek herinner net dat ons van volgende Sondag af begin ons met die 7 weke reis met ritmes vir die lewe. Julle sal sien die voor is die boekies wat ons gaan gebruik in die tyd. So as daar enigiemand is wat graag deel word van 'n klein groep of wat dalk self net die proses by die huis wil doen, dis is 'n boekie wat alles mooi verduidelik en elke week kan julle die proses self volg. Maar die uitdaging is om 'n groepie te vorm, 4 of 5 mense, 10 mense, en dat julle saam elke week by mekaar kom en dan die Sondag daarna dat hulle by mekaar kom en gaan vir die selftekst en geloof gewoonte bietjie nader. So ons gaan vir 7 weke daai reis volg. Dis 'n paar gemeentes in Stellenbosch wat saam hierdie reis doen en oor die temas gaan dink. So ons is deel van 'n groot familie wat daar saam doen. Dan wil ek ook vra as daar besoekers is of lidmate wat hierdie padkos gedeelte. Nou elke Sondag kry jy 'n boodskap en dan in die week gee ek so kort opsommetjie daarvan vir die week. So as jy dit nie kry nie, is dit waarskynlik nie e-posadres. So as jy nie jou e-posadres vir die kerk gegee het, al sal dit vir ons gee en ons wil dit ook stuur in die week. Dis nou al van my kant. Mag jy met paar oomblikke so saam vir God ervaar. Of dit in stilte is, of die Here lief is, die boodskap. Mag jy nou die volgende paar oomblikke werklik tot rus geword van God sien. As gebed gaan ek die woorde van Psalm 36 vers 60 vir ons in. Here, u liefde reik tot in die hemel. U trou tot in die wolke. U geregtigheid tot die hoogste berge. Die reg wat u spreek tot in die dieptes van die see. U sorg vir mense en diere, Here. Ons is vanoggend hier om die oorvloed en strome van die goedheid te ontdek. U is die bron van lewe. Deur u lig lewe ons. Ons kom erken u liefde en u trou. Oor ons gebed. Praat met ons. In Jesus naam. Amen. Gemeente van die Here Jesus Christus, genade en vrede vir julle. Van God ons Vader, die van die Here Jesus Christus, die Here, die hoof van die kerk, en die kragtige werking van die Heilige Gees wat nou hier is en wat in elkeen van julle is. Lucy, waar is jy? Ek het net gesien met 'n podcast. Lucy, kan jy die kerk aansteek, Christus kerk?
die erediens is 'n klomp kinders wat weer die Akademie gestap het, wat betrokke die erediens. So, Lucy was ook op 'n tyd 'n klein waterdropie geweest. Hier by die Akademie. Sy steek ons Christuskers aan. Wat vir ons herinner dat, dankie Lucy, dat die opgestaane, lewende Here Jesus Christus, die hoof van die kerk, dat hy hier is. Dit is altyd my uitnodiging aan lidmate, as jy so sit in die erediens, en jy oor dwaal rond, en jy luister, dat jy tot na die Christuskers sal dwaal. En dat jy die vlammetjies sal sien brand, en herinner sal word, dat Jesus hier is. Kan ons vandag te sien. Wat is dit te doen? Ons loof die Here nou met sang, ons gaan die 478 sing, we gaan ons staan met 478 vers 1 en vers 2. Ons staan en ons Here met u. Die mense wat op 'n paadjie so kom sit, die voor is 'n paar plekke, so daarso, so as jy op sit. Ons gaan nou kans gee vir twee van die skoolhoofde, 'n bietjie met ons te gesels, oor die stories van die Akademie. Dit is my lekker dat die media kan die kans te gee om eers te gesels, so net ons te vertel oor waar die verhaal begin. So, voor is 'n paadjie, selfs ons en daarna gaan Reinhold met ons praat. Kan ek die manier wees? Goeiemôre almal, baie dankie. Ek iets kan sê oor Junior Akademie. Ek wil begin deur 'n spreekaanhaal, 'n Afrika spreek, ek dink die meeste van julle ken dit. Dit word baie gebruik. It takes a village to raise a child. Nou in die tyd wat ons leef, kan ons kinders nie sommer weer in die park alleen kuier saam met hulle maats nie. Hulle is klein. Ons wil hulle graag by mekaar hê. So ek dink dat 'n vroeë kindontwikkelingsentrum is deel van so 'n village. Ek dink jou vriende by wie jou kinders speel, is ook deel van daardie dorpie. Ek dink die grootouers is. Ek dink almal wat iets kan aangee na jou kind toe, is deel van so 'n dorp. En kies jou dorp baie goed waar jy wil hê.
jou kind moet leer. Ek gaan vinnig begin deur te gesels oor waar ek toe meer akademie begin. Die heel eerste puntjie was ek nie by nie. So ek sal jok as ek moet sê. Ek het baie vrae gekry binne sommer die eerste kwartaal wat ons hier was en ook in die tussentyd van September af wat Kobus de Leeuw vir my kon vra het om hiernatoe te kom en hier hoof en opvoeder te wees. Baie vrae gevra wat ek nie eers kon antwoord nie. Maar hy het my afspraak gemaak en ek was verwonderd eers oor hoekom vir my, wat wil hy met my maak? Is ons te min in die kerk, wat is wat? En toe hy sit te sê vir my, Delia, ek wil vir jou vra of jy nie net vir 'n jaar of 2 vir ons in kleuterskool wil kom die pad aanwys. Hoe wees en die opvoeder van die ouer groep. Ek het die hele paar skool gevoel oor my hele lyf. Want ek was nou op pad na 60 toe. En Kobus sê kans het ek dit doen. Hy sê net so vir 'n jaar of 2, net vir 'n jaar of 2. Toe vir my seun later daarvan sê, dat so 'n bietjie meer weet van ekonomie en entrepreneurskap en daardie dinge. Toe sê vir my, wat? Ja, mens moet 4 jaar met 'n besigheid besig wees, voordat jy weet hoe dit werk. Ek sê, maar dis nie net 'n besigheid nie, hier's kinders betrokke. Hy sê, goed, maar ek sê nog altyd, jy sal nie 'n jaar of 2 jaar kan bly nie, dis onmoontlik. Goed, daar was baie uitdagings voor 7 Januarie. Die kleuterskool het hulle die sentrum is geregistreer as 'n kleuterskool, maar toe ek die name begin lees, toe sien ek daar's 3 babas. Toe sê ek, maar dit is nie, ek sal nie eintlik kleuterwerk kan doen met babatjies van 6 en 4 maande nie. So, hier is 'n bietjie 'n fout. Dit sal moet geregistreer word as 'n vroeë kindontwikkelingsentrum. Baie van hulle het baie geglimlag daarna, of die bestuur van hierdie groep mense. Ek weet regtig nie wie op die kerkraad het met die idee gekom nie, of dit Dominee de Leeuw self is nie. Maar ek weet dat hulle goeie navorsing gaan doen het by ander kerke waar al reeds kleuterskole gevestig is en waar dit baie goed gegaan het daarmee. Na 'n groot oorweging, min slaap en my man wat ek hoor praat, maar ek kan nie die woorde hoor nie, maar as hy in die badkamer is, het ek besluit, seker nie alleen nie, genaamd nie alleen nie, dat ek dit wel gaan probeer. En ja, dit was handevat ongelooflik, want daar was 17 kinders, maar ons moes hulle in 3 groepe deel, so het hulle verskil in ouderdom. En 3 van die kleuterskooltjie wat hier reeds was, Jap Snoekies, se 3 personeellede het saam oorgekom na Junior Akademie toe. Dit was vir my 'n baie goeie gevoel dat hier al reeds 3 mense is wat die omgewing ken, wat as daar effens gevaar is, sou hulle dit al weet. En daar was baie ander dinge wat hulle gehelp het. Hulle was ondersteunend en ek sê vir dankie, al is hulle nie hier vandag miskien nie. Kan nie wees nie. Leslie, jy het so 'n bietjie na die heel begin het jy bygekom. Om 'n vroegkindontwikkelingsentrum aan die gang te kry, is daar verskriklike reëls. Jy moet baie goed nakom. Jy het soveel ruimte vir soveel kinders. Jy het soveel personeel vir soveel kinders. Hulle kom besoek jou. So met ander woorde, die hoeder van vroegkindontwikkelingssentrums is die Departement van Maatskaplike Ontwikkeling. Dis nie die onderwysdepartement nie. So hulle kom loer vir jou en dan kom daar ook die gesondheidsinspekteur van die munisipaliteit, wat vir my wonderlik is, om te kyk, is dit higiënies genoeg, is julle kinders veilig wat dit betref. Ek moet vir julle sê,
Ek het nie naaste by besef, al was ek kleuterskooljuffrou, wat dit behels om te kan sê, ons is 'n suksesvolle, ons is waarlik 'n goeie vroeë kindontwikkelingsentrum. Ek gaan vir julle weke besig daarmee hou, so ek gaan dit nie doen nie. Ek wil net vir julle sê, ons het uitdagings gehad, wat ek baie keer nie, dat ek my nie kon laat slaap nie. Maar ek moet sê, Dominee de Leeuw kon ek altyd per telefoon bykry. Later, in die 6de maand, dink ek, het Desiree saamgekom en sy was in my klas en sy moes oorneem as ek as 'n hoof in die kantoor moes wees. Baie dankie daarvoor, Desiree. Jy het my lewe makliker gemaak. Ek sal dit nooit vergeet. En baie dankie aan sekretarisses, soos Renée, Mark Graaf wat later gekom het, en Minnie Koch wat nie vandag hier is nie. Hulle het geweldig baie insette gelewer. Voorbereiding vir die dag van 7 Januarie. My man wys vir my. Sy klaar. Voorbereiding vir die 7de Januarie was regtig waar 4 mense wat baie hard gewerk het. Daar was 1 klas en alles daarin moes gedeel word na 3 kamers toe. En wat aangekoop moes word, is op 'n begroting wat baie dun was, moes dit aangekoop word. En so moes jy dan die ouers wat 7 Januarie in die klas ingekom het, moes jy tevrede kon stel met wat hulle gesien het en wat hulle gevoel het en wat hulle kinders dalk gevoel het. So, dit was 'n dag wat ons daai oggend met die personeel op die gras gestaan voor die nog mense was. Ons het hande vasgehou, ons het nie geweet wat vir ons wag nie. Dit was 'n stil, koel oggend en ons het stil geword. En ons het nie gepraat nie. Elkeen het sy eie saggies. Daarna het ons begin mense ontvang en as ons hier almal by die kerk ingekom, al die ouers met die kinders en is die ouers verwelkom. Vanaf daardie dag het ons so 'n bietjie verslap wat betref die gespannenheid daaroor en ons het begin leef, speel en leer saam met die kinders. En hier al het gegroei en gegroei en gegroei. Ons was baie dankbaar daarvoor. Daar moes nog ruimtes kom. Ouers het baie geld. Ouerkomitee is gestig. Hulle het geld ingesamel, kermis gehou. Wonderlik. Ek kan nie dankie sê, genoeg dankie sê daarvoor nie. En hulle was ondersteunend. Hulle het fondse ingesamel wat ons baie dinge kon aankoop waarvoor ons nie op daai stadium uit ons inkomste kon maak nie. Nou staan Junior Akademie al taamlik hoog op die leer. En wat kan ek daaroor sê? 'n bietjie emosioneel, maar ontsaglik dankbaar vir Lorraine Smit wat aangekom het in Januarie 2009, toe ek 2012, toe ek besluit het, nou met iemand anders oorgaan. Nou is die jaar, het nou 3 jaar en 3 maande geword. Lorraine, van die eerste week af wat ek geweet, met die kwaliteite, om hier oor te neem. Baie dankie, vir waar jy nou is. Waarvoor is ek nog dankbaar? Ek is verskriklik dankbaar vir elke kind en elke ouer wat was hier in Junior Akademie en wat nou nog is. Julle maak almal 'n verandering by die persoon wat jy groet in die oggend, wat jy by verby loop. Jy sê iets, jy deel iets. My kind, kan jy sê, doen jou kind dit ook? Dit is so kosbaar. Ek is ontsaglik dankbaar, wat ek klaar gesê, vir die suksesse van die HA,
Vir die dames wat geleentheid gekry het, soos Desiree onder andere ook, om verder te studeer, hulle het kans gekry om afdae te hê, om te gaan klasloop. Vir sekretaresse het ek klaar dankie gesê, vir hoofde van ander skole wat baie gretig was om ervaring te deel en 'n mens moet in te praat. En vir selfs vriende wat van die beginjare af, soos Danita wat beheer, het selfs die babakamer self uitgeverf, met haar eie verf en haar eie kwaste. Ek wil dankie sê vir die leergeleentheid, die ongelooflike leergeleentheid wat ek self gehad het in die 3 jaar en 3 maande by Sentraalkerk. Ek hoop regtig wel dat u en die kind baie gelukkig gaan wees in hierdie jaar. En as we nog langer moet wees, elke uur wat hier in die JAD. Ek gaan vir u afsluit met 'n aanhaling van Philip Pullman. Hy is 'n skrywer en sy goed raak my. Hy sê, through education, flowers at the point when delight falls in love with responsibility. Ek weet nie of ek dit kan vertaal nie. Ek weet net, ek wil hê dat opvoeding moet blom in JA, soos dit alreeds doen, en ek glo, dit sal nog baie jare so wees. Baie dankie vir die geleentheid, en hier met julle te doen. Ek moet ook nou iets sê, maar ek wonder, Dolf, waar is jy? Ekskuus. Ons gaan nou dit my ver gooi. Ons werk elke dag met kinders, kan ek 'n bietjie later praat, iemand. Sal jy omgee, as jy sê nee, dan ek gesels. Ek sien hulle wat Ek het net julle vir die storie hoor. Ek dink dis belangrik. Tweede wat ek hoor, dat ons die storie bly vertel. Dat julle weet van waar die akademie kom. En die ander ding wat baie belangrik is om te weet dat dit groter familiekerk om kinders groot te maak. Ons gaan 'n danklied nou sing, bekende lied wat julle almal ken. Dis opgeneem ook in die nuwe liedbundel wat die kerk ook aan werk. Lied 30. Dankie vir die nuwe môre. Ons gaan 4 verse daarvan saam sing. Ons staan en dan sing ons lied 30 vers 1, 2, 3, 5.
gebed nou net saam doen, so ons raak stil en dan luister ons ook na die gebed van ons. Liewe Here, dankie dat U iets unieks vir elke kind se lewe beplan het waarvoor U ons gevorm het. Elke kind is anders en spesiaal. U weet ook net watter tipe mense onderwysers kan word. U roep hulle op, rus hulle toe en gee vir hulle insig om elke kind se potensiaal raak te sien. Geduld, alles praat op antwoord en liefde om dit elke dag weer van vooraf te doen. Ek sê vir U dankie, Here, vir elke onderwyser in junior akademie, ons dorp, ons land en die wêreld en die verskil wat hulle in kinders se lewens maak. Amen. Ons gaan nou die voorreg hê om die Here ook te dank op 'n baie praktiese manier deur die gee van ons offergawes en die kinders kan ons ook nou help met die opneem van die dankoffer. Terwyl ons dit doen, kan julle maar met mekaar praat ook. Kinders help staan. Daar is ons ook 'n verrassing, so ek wil vra dat 'n storie die kinders wat die akademie met iets kompleet, maar hulle nou gou dan is dit nou so. Die kinders klaar daar. Nee, hulle moet uitgaan. Hulle ken dit al. So die akademiese kinders, julle weet nou wat gebeur het. Ek glo mense weet nie wat gebeur het. So julle moet nou gou agter toe gaan. En dan gaan ek vir julle sê wanneer ek net laat inkom. So, ek wil net my stem.
Die ouers moet nou maar luister. Jy moet julle kinders nou. Sissy. Wat mag dan nou? Aan bly waar is jy? Ons gaan gou luister nou na Anay. Wat ons iets gaan lees. Sy sê sy is op 'n senuwees en ek verstaan hoekom want ek kyk ook na julle en julle lyk verskriklik onvrede. Dit lyk beter. Ons sit en dan luister ons na die woorde wat uit die kind se mond uitkom en ons moet sien. Hold my hand, mommy, and show me the way so that I can go out in the people one day. Teach me the basics and then let me learn. Should I ever get stuck, I will know where to turn. Cheer me up, mommy, when I'm feeling blue. I can always rely on a kind word from you. Dry my tears, mommy, when I'm feeling sad. Let me know it's okay and I won't feel bad. Show me the sunshine and then set me free to be the brilliant person that you raised me to be. Thank you. Ons gaan nou luister na die kinders van die Akademie wat vir ons iets gaan sing. So, hulle kan inkom. Ek voel ook baie keer so. Ek voel baie keer.
and be proud, let us be glad and be fire. Be silent, awesome, hearted, be here, love and light. Dankie julle. Nou die uitdaging, die kinders wat op bly, kan jy bly. Jy wat onmiddellik na hulle rooster hartlik. Maar die res van die kinders, kinders onlik, so die katekiese kinders kan nou voorkom. Bly. Al die kinders is welkom nou voor die te kom. Goed, ek gaan 'n bietjie met die kinders praat hiervoor. Wie van julle weet wat is dit? Nee, jy moet onthou, dis Smarties. Wie? Weet julle? Smarties, wie van Smarties? Het julle gunsteling Smarties? Wat een is? Groen. Die blaue, die perse. Dis al rooi, hè? Die rooi is my gunsteling. Ja. Nee, weer van rooi. Rooi. Goed. Nee? Dis jou die blou. Jou van blou almal nie so. Jy het nie blou smaak die meeste. Dit bestaan net blou smaak gemaak op die eie. Ek gee dit klein, ja. Hy vir almal. Ja. Ek het so 3 van julle nodig vir 'n eksperiment. 3 wat hier nou kom vir 'n eksperiment. Kom ons vat ek gaan net meiskinders gebruik. So nog 'n dogtertjie. Goed, die eksperiment is as volg. Wat 4 werk. Julle moet nou vir die mense kyk. Ons staan so voor my. Die eksperiment is so. Dan vir julle 'n smaartjie gee en dan moet jy vir my sê wat se kleur dit is. Wat werk anders doen. Jy gaan eet. Jy moet die oë toemaak as jy eet. Begin hierso. Maak jy oop. My vingers is skoon, ek het gister na. Oos toe. Dis jy mond. Eet hom. Yes. Pink, wat kleur was dit? Rooi. Okay, nog 'n keer. Klein. Okay, dan sit jy mond met jy. Wat kleur is dit? Wat kleur is dit? Wat kleur is dit?
Wat proe dit? Proe dieselfde. Iets het blauwe. Nee, kyk. Kyk. Eerst pers. Ja. Goed. Hier. Pers. Scheel. Ja. Dus weer probeer. Heel dag zo uit. Is het muntelijk? Ik ben dank jullie opzet. So nou nie verder uit. Almal proe dieselfde. Al die ysmaatjies proe dieselfde. Al lyk hulle verskillend, proe dieselfde. Nee. Dit almal chocolate binnekant. Goed, nou, luister. Elkeen van ons, soos wat ons hier sit, hierso op hierdie kanaal. En wat dit weggeet. Nee? Almal wat hier so sit, lyk verskillend. Ons dink verskillend, ons hou van verskillende goeders, maar wie het ons gemaak? Die Jesus, God het ons gemaak. God het ons verskillend gemaak, maar het is almal lief en almal van ons het dieselfde werkie. Al is ons verskillend. Ons werkie is om mense lief te hê en om vir God lief te hê. Dis ons werkie. Almal het dieselfde werkie. Kyk, al is ons verskillend. Goed. Nou, dit is ook smarties. Julle moet maar later die smarties deel, maar ek dink dit julle dit self doen. Julle kan na die tyd net terugkom en elke smarties gee. Maar nou twee. Nou moet julle agter toe gaan, né? Julle gaan julle groepies die wat by ons kuier, daar gaan mense wees dat julle ook saam in groepies kan deel. Okay, so julle gaan nou lekker verder, wat gaan ons goedetjies met gaan doen. Okay. Dankie. Stay op weer so. Ek gee vir jou die verantwoordelikheid, dit is net elke een dit is bolskaapkant. Ek wil regtig vir julle uitneem rustig lees. Ek preek sodat nooit ander as 5 minute. 10 minute oor, 5 minute skrif lees en 5 minute preek. Rustig sê, nie antwoord. Ruben, kan ek jy vraag gaan voor? Lees. Wanneer begin jy met dit? 2009. Hoe lang het jy? 2 jaar. 2 jaar. So hy is 'n oudskoolier. So hy gaan ons op die skrif lees doen. Die skrif lees op 1 Korintiërs 12. En die vertaling waaruit hy gaan lees is die Bybel vir almal. So 'n verskriklike lekker vertaling. Dit is oorspronklik die storie van die Bybel vir almal. Dit was die, ek altyd reg onthou die verkeerd sê nie. Dit is die Bybel wat vertaal is vir die dowes. Vertaal is vir die blindes. Dis hier vir die blindes. So dit is interessant, die woorde wat hulle gekies het, en die idiome is vir mense wat nie kan hoor nie. Dis 'n verskriklike lekker Bybel vertaling om ook dit te hê vir jou kinders. Dit is 'n Bybel wat kinders baie lekker verstaan, die manier hoe dit geskryf het. So jy kan dit volg in jou nuwe Afrikaans vertaling, maar Ruben gaan vir ons die vertaling lees soos wat ons dit kry in die Bybel vir almal. Die Heilige Gees gee vir verskillende genadegawes. My vriende, ek wil hê julle moet baie goed verstaan wat die Heilige Gees vir ons gegee het. Julle weet dit, die julle heidene was, het julle afgode geglo wat nie kon praat nie. Julle het gedink die afgode kan julle help. Daarom sê ek nou vir julle, as die Gees van die God in iemand se hart is, dan sal hy nie sê Jesus is vervloek nie. En wanneer iemand sê Jesus is die Here,
dan sê hy dit net omdat die Heilige Gees in sy hart is. Daar is verskillende genadegawes, maar dit is dieselfde Gees wat dit gee. En daar is verskillende maniere om die Here te dien in die gemeente, maar dit is dieselfde Here wat sê hoe dit moet gedoen word. En daar is verskillende wonderwerke, maar dit is dieselfde God wat mense help om al hierdie dinge te kan doen. Die Gees wys vir elkeen wat hy moet doen, want die Gees weet wat is goed vir die gemeente. Die Gees gee vir een persoon die genadegawe om altyd te weet wat die regte ding is om te sê. Dieselfde Gees gee vir 'n ander persoon die genadegawe om mooi te kan verduidelik wat God wil hê. Die Gees gee vir die een persoon die genadegawe om altyd te kan glo in die Here en te weet dat die God sterk is. Dieselfde Gees gee vir 'n ander persoon die genadegawe om mense gesond te maak. Die Gees gee vir 'n persoon die genadegawe om wonderwerke te doen. Hy gee vir 'n ander persoon die genadegawe om die boodskap van God te bring. Hy gee vir 'n ander persoon die genadegawe om te sê of sy boodskap van God kom of die van die bose geeste. Hy gee vir 'n ander persoon die genadegawe om in tale te praat. Die Gees gee vir 'n ander persoon die genadegawe om te tolk wanneer iemand in ander tale praat. Dit is dieselfde Gees wat hierdie verskillende genadegawes vir mense gee. Hy gee vir elke gelowige sy eie genadegawe. En hy besluit self watter genadegawe hy vir elkeen gee. Baie dankie. Ons leef in 'n wêreld waarin die een altyd beter wil wees as die ander een. Of dit nou by 'n atletiekbyeenkoms is waar daar gehardloop word teen 'n ander ene en hierdie ander ou wil wen, en of dit nou 'n hokkie span is wat eerste of boon in die liga wil eindig, of dit selfs net boetie is wat vir sussie met PlayStation wil wen. Ons leef in 'n tyd en 'n wêreld waar die een altyd die ander een wil wen. Ons leer ons kinders om wenners te wees. Tweede plek, ek al gehoor sê mense, is die eerste verlore. En so word hierdie saadjie in mense geplant van kleins af, dat jy altyd beter en mooier en vinniger en sterker en ryker as die ou langs jou moet wees. Uiteindelik dink ek skep ons hierdie ongesonde kultuur dat ons vergelyk word met die persoon langs my in plaas daarvan dat ons onthou dat ons moet word wie ons gebore is om te wees. Ons skep 'n ongesonde kultuur waarin ons onsself vergelyk met die persoon langs ons in plaas daarvan dat ons word wie ons gebore is om te wees. En ek vermoed Paulus sukkel die gemeente van Korinthe met soortgelyke frustrasies. Want Korinthe is 'n verskriklik interessante stad gewees. Dit was 'n diverse groep mense wat daar gewoon het. Hulle het verskillende sosio-ekonomiese agtergronde gehad. Hulle het letterlik van verskillende plekke van die wêreld afgekom om na hierdie handelsstad. Daar was eintlik 2 hawestede so rondom Korinthe. Mense het van ver af gekom, jy moes van die ooste en die weste en die noorde moes jy daar verbykom as jy handel wou dryf. Dit hierdie diverse groep mense wat hier so bly. En die gemeente van Korinthe bly presies so. Dis 'n verskeidenheid verskillende groep mense. Hulle praat anderste, hulle dink anderste, hulle het verskillende gesinne. En interessant, daar word vertel dat Paulus 5 briewe vir Korinthe geskryf het, waarvan ons vandag net 2 oor het. Een van die briewe aan Korinthe was die sogenaamde tranebrief. Ek kyk nou in wat daar staan. Die tranebrief, ons het stukkies van daardie brief voor. Dit was 'n moeilike klompie mense. Hierdie gemeente het vir Paulus grys hare gegee. En hulle het verskil oor 'n klomp. As ons Korintiërs lees in ons af, hulle verskil oor die nagmaal, hulle het verskil oor die eet van offervleis. En wanneer ons 1 Korintiërs 12 lees, dan is dit amper asof Paulus nog hierdie verskille kom onderstreep ook wanneer hy sê in vers 4,
Julle het verskillende gawes van die Gees ontvang. Julle is verskillend en julle het nog verskillende gawes van die Gees ontvang. En dan kom ons boonop agter dat hierdie verskeidenheid van gawes konflik in die gemeente veroorsaak het. Ek verskoon my as ek 'n sportbeeld gebruik, want dit help my om beter te verstaan. Want skielik kom ons agter met die losskakel is jaloers op die voorspelers en die vleuel wil meer applaus hê as die binnensentrum. En in dit alles vergeet dit gaan oor die hele span. En boonop het die heeltemal vergeet van die afrigter wat die kantlyn op ons sit. Toe Ruben nou die gedeelte gelees het ons gehoor dat daar nie net verskillende genadegawes gegee is nie, daar is ook verskillende maniere om die Here te dien in die gemeente. Elkeen van ons wat hier sit, het 'n genadegawe van die Gees ontvang. Ons het ook verskillende maniere hoe ons die Here dien. Nou Paulus se boodskap is eintlik baie eenvoudig. Hy herinner die gemeente daaraan dat hulle so vasgekyk het in hulle verskille, dat hulle begin vergeet het van die doel van hulle gawes. Die eintlike rede hoekom hulle die gawes ontvang. Die charismata, wat verstaan word as gawes, wat uit genade deur die Gees gegee is. Charismata, die Grieks vir genadegawes, is eintlik geskenke wat die Heilige Gees vir mense gee. As jy dit verstaan, dan sê jy maar, 'n gawe, genadegawe, is nie iets wat jy kan verdien nie, jy kan nie gaan koop nie, jy kan ook nie presteer, so jy kan sê, maar nou is ek op 'n vlak, of het ek genoeg punte, of krediete by mekaar gemaak, en nou moet ek hierdie gawe kry, of nou kan ek met hierdie gawe skop. Die Gees deel hierdie gawes uit. Dit word nie verdien. Maar waarom? Die Here besluit om mense verskillende gawes te gee. Jy soos met 'n rugbyspan wat verskillende spelers het, wat verskillende funksies vervul, verskillende bekwaamhede moet hê om die span effektief te maak, so werk dit in die kerk, in 'n geloofsfamilie. God rus die kerk toe, 'n geloofsfamilie, met unieke gawes en talente. Hoekom? Op daardie manier word gelowiges opgeroep tot diens. Ons moet onthou, God is die oorsprong van hierdie gawes, hierdie energie. Elkeen van ons word opgeroep om deel te wees van 'n geloofsfamilie. En dit is die plek waar ons ontdek wat ons gawe is. Dit is die plek waar ons toegerus word om ons gawe nog beter te gebruik. Ons het hierso ons gemeente se roeping, ons visie. Dis die plek waar ons luister na God, waar hy vir ons sê, wat is ons gawe? Dis die plek waar ons gawe gebruik om mekaar te bemoedig, te versterk. Dis die plek waar ons ontdek wat ons gawe is, sodat ons 'n wêreld wat in nood is, daarmee kan gaan dien. As jy sê, in die Nuwe Afrikaanse vertaling, aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees gegee tot voordeel van almal. Ons het gehoor in die Bybel vir almal vertaling, die Gees wys vir elkeen wat hy moet doen, want die Gees weet wat is goed vir die gemeente. Paulus se klem is op die gemeente, nie op die individu. Hy beweer nie dat elke gemeente dit sy of haar eie individuele gawe vir homself moet gebruik nie. Inteendeel, mense het verskillende gawes, verskillende genadegawes wat gebruik moet word tot mekaar se voordeel en tot voordeel van die gemeenskap. So, ons ontvang gawes nie om te sê kyk hoe oulik is ek nie, ook nie om mekaar warm te broei in 'n gemeente nie, maar om juis mekaar op te bou, mekaar te help en juis ook om 'n verskil in die gemeenskap te gaan maak. 'n Kerk wat haarself net warm broei op Sondag in die erediens, is die kerk. Kerk begin eers wanneer ons uitstap by die deure en die res van die week ons gawes gaan deel met mekaar en met ander. Nou, die beeld van 'n gesin, 'n familie, help my om dit lekker te verstaan. En ons nog baie tyd. Ons gaan gou na 'n 3 minute preekklip kyk
wat vir my dit so mooi verduidelik hoe verskillende gawes tot voordeel van mekaar kan wees en die beeld van 'n familie word hier gebruik. Ons kyk toe hierna. Die speelpark is soos 'n groot wêreld. Mense sien alles daar gebeur. Ook as oumas kom met hulle kleinkinders speel, gesinne kom ontspan, selfs bergies kry plek in die son. Een Sondagmiddag het ons gesin op ons buurt se parkie gaan probeer. En aan die begin is dit amper oorweldigend, want parke is vir kinders fantasties, maar vir ouers werk. En hier wil een gly en daar moet een opgetel word, en daai moet weer afgetel word, en die ene wil in die ronde gedraai word, en daai moet swaai. En ons moet hardwerk om almal veilig en in die speel te hou, maar hulle geniet dit verskriklik. Die ergste van alles vir my is egter die wippeling. Want om wippeling te ry moet jy ewe swaar is. En dit is altyd my werk om of op die een kant op te tel of op die ander kant af te tel. Want die grootte is swaarder as die middelste ene, en die middelste swaarder as die kleintjie, en die middelste en die kleintjie is weer saam swaarder as die grootte. En dis 'n gevaarlike aktiwiteit. Maar die een wat onder is, dink altyd hy kan afklim sonder om te waarsku. En die ander een kom met 'n snelle vaart af. Wipplanke, dit my uit. Maar die Sondagmiddag het daar iets wonderliks gebeur. Vir 'n paar oomblikke was ons hele gesin aan die speel, want ons het almal saam wipplank gery. Pa aan die een kant en die res van die gesin aan die ander kant. Ons was in balans. Ons was almal gelyk. En om dit te kon regkry, moes almal op die wipplank wees. Daai dag het ons iets besef, dat almal se bydrae belangrik is. Maak nie saak hoe gering nie. Ons het almal se nodig om ewewig te kry. $2000 jaar terug, as Jesus met sy volgelinge praat oor 'n nuwe wêreld, dan bring hy 'n kind nader. En hy sê vir hulle, om 'n nuwe wêreld moontlik te maak, moet ons soos 'n kind raak. Dis as ons almal se bydrae raak sien. Ook die geringstes, ook die kinders, wat ons weer ewewig kan kry. En daar kans is om weer te kan begin speel. Mag ons die genade kry om weer kind te raak. Mag ons ewewig kry in ons gesinne en families. Dis wat wil by. Dit is die eerste keer in jare dat ek 'n vrou kom verplank. Ons kinders het dit aan my gejaag. 'n wiplank weet ons dat almal se bydrae belangrik is. Ons het gesien hoe dat almal saam hierdie dremies werk vir die wiplank om te werk, om dit in balans te kry. Elkeen se bydrae is belangrik en almal is nodig om ewewig te kry. Dis waar van 'n familie, is dit ook waar van 'n geloofsfamilie. Ja. Dis vandag steeds so dat ons in die kerk daarteen moet waag om te dink dat die een se genadegawe belangriker is as die ander een. Of meer indrukwekkend as die een langs jou. In Korintiërs sien ons hoe dat daar in die gees se gawe gespraak, 'n houding van elitisme, mededinging en individualisme teenoor. Sulke ekstatiese taal, ongeag die verstaanbaarheid daarvan, is as die hoogste manifestasie van die gees gesien, hier byvoorbeeld profesie. Debatte en strydgesprekke is julle al gehoor het in die kerk, wat sê, ja maar, as jy nie eers in tale praat, dan is jy nog nie op die plek waar jy moet wees in jou geestelike lewe.
Hierdie debatte veroorsaak meer oneenigheid in die kerk in plaas van eenheid. Die verskillende gawes kom van een Gees, een Here, een God. Dalk is dit ook belangrik dat ek afsluit met die hoofstuk wat Paulus skryf na hierdie gedeelte wat ons gehoor het. Want na alles gesê is en gehoor is dit die liefde wat bly. 1 Korintiërs 13 vers 8. Die liefde vergaan nooit nie, maar die gawe van profesie sal verdwyn. Die gawe om ongewone tale kan gebruik sal opbou en die van kennis, dit sal uitgedien raak. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raadselagtige beeld, maar eendag sal ons sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek dit volle ken, soos God my ten volle ken. En nou, geloof, hoop, liefde bly, hierdie drie. En die grootste hiervan is die liefde. Mag ons weer soos kinders word. Mag ons mekaar waardeer en mekaar se gawes wat die Here vir ons gegee het, mag ons dit saam vier. Mag ons die gawes wat die Gees vir jou gegee het, mag ons dit gebruik, mag ons dit vier, mag ons agterkom dat hierdie geskenke wat die Here vir ons gegee het, eienskappe is van God, waarmee ons mekaar opbou, waarmee ons hierdie wêreld 'n mooier plek maak, dat ons God se koninkryk kan. Amen. Ons bid saam. Leer my, U wil Heer, U wil met my. U die pottebakker, met my, die stuk klei in die hande. Vorm my en maak my volgens U wil. Want Heer, op U vertroue, nederig stil. Leer ons U wil Heer, U gemeente, die plan wat U vir ons het. Laat ons nie doelloos en nutteloos bly nie. Here, nou ons erken in U werk. En as ons swak is, wil U self ons sterk maak. Here God, U gee U gawes net soos wat U wil. En almal van ons in die familie is diensbaar al verskil ons. Vul dan nou Heilige Gees vir my, U breekbare kryg, sodat U my oral nuttig kan gebruik. Amen. Reine gaan nou vir jou vraag gee, om te stel. As jy gou jou bene wil strek, moet jy opstaan. Dolf, baie dankie. En Julia, baie dankie dat jy gekom het. Ouers wat daar aan kan was. Liewe ouers. En dan wil ek graag vandag vir Stellenbosch sentrale gemeente dankie sê. Dat julle harte en julle deure oopgemaak het, dat ons seker nou 'n lelike ding is, mense maar so gaan sê, maar ons was soos klein kokkerotjies hier agter en iewes skielik toe vat ons die hele gebou oor. En in 2012 in James, ek weet jy was definitief, as jy toe op die kerkraad gewees, ek weet hoe sê na 'n fietsry, het hulle besluit, maar ons gaan buitekant uitbou. En Dolf, jou preek wat jy nou vanoggend gesê het is, dit is net die waarheid, dit is nie ek nie, dit is nie Tannie Delia nie. Daar is 'n mag wat baie groter is as ons. En elkeen van ons lewe elke dag ons gawe uit en daarvoor sê ons vir die gemeente, Des, Sonika en Margrieta, julle drie is die jongste by ons. Ons sê vir julle baie dankie, vir elke personele wat julle gawe bring, elke oggend. En partymal is dit daar goed by die huis aan die gang, en julle sit julle gesikkies op, en juffrou Nina, wat vir my geleer het, jy feit het until you make it, ons doen dit by die skool. Dankie girls, baie dankie daarvoor. Dan wil ek ook net van hierdie geleentheid gebruik, want van wie kry dit nie baie. En vir my ma en my pa dankie te sê dat hulle my ondersteun, die familiekerk en die kinders, wat elke keer op Saterdag of op Sondag moet wees, dankie.
Ek wil asseblief vir ons Tannie Klaas moet nie uithardloop nie. Oggend hierdie oggend saam met ons champagne, Dolf het gesê dan mag champagne wees, en as Here op ons kom. Dankie. Dus waar ek het gesê dat mag champagne wees, ek het nie gesê wat ek daarmee mag doen nie. Tammy, een van die ouers, daar's 'n vrou dat sy of ietsie wil sê, so jy kan bietjie vir jouself, jy moet vir hele en ek praat met jy gaan 'n traan uit. Dit is waar is nie. So ons gaan dans net vir haar. Die Dis rustig. Ja, precies, dat is niet lekker. Goeiemôre almal. Dis nou visueel die meeste mense wat ek nog ooit vergeet. Ja, ek is Tammy Jensen. My jongste dogtertjie is 'n dolfyntjie by Tannie Laura. Lorraine het gevra dat ek ietsie moet sê oor Junior Akademie, wat die skool vir my as ouer beteken het. 9 jaar terug het ek my oudste inskryf as Baba Jensen. Ons het toen nog nie die geslag geweet nie. Tannie Delia het my met 'n warm glimlag en oop arms ontvang die oggend. En die rustigheid en vrede wat ek daardie dag beleef het, het ek net besef ons is op die regte plek. As jonger, onervare mamma het julle so baie van my geleer. En dis die oulike goedjies en die klein goedjies wat ek altyd sal onthou en waardeer. Van mamma, kyk daar's inkie inpot en leer mankiekaars klatter, leer neusblaas, dis een ding wat ek nooit vir my kinders kon leer doen nie. En selfs die naels knip op 'n maandag as mamma dalk vergeet om te doen. Ek wil vir julle dankie sê vir al die kosbare oomblikke wat julle vir ons deurstuur op die WhatsApp groepies, die video's, die fotootjies. En maak nie saak watter tipe dag of nag julle gehad het nie, van om Wellington regdeur tot by Tannie Renée en Lorraine, die glimlaggies wat julle vir ons elke oggend mee groet en totsiens sê in die middag. Dankie ook vir die spesiale en unieke verslaggies wat julle 2 jaarliks vir ons opstel en saam stuur huis toe. Ek weet nie van 'n ander skooltjie wat sulke oulike verslaggies opstel nie, met fotootjies en die oulikste kommentaar en ek weet, julle sal ook getuig, mense het maar 'n lekker knop in jou keel as jy daai verslaggies lees. My dogters het ook regte vriendskappe gemaak met hulle JA klasmaatjies en jy kan sien hulle soek mekaar nog uit op die speelgrond en kloek maar saam by saamkomgeleenthede. En saam met dit wil ek ook net sê, ek het in elke klas die wonderlikste ouers ontmoet en soos my oë nou so deur die gehoor gaan, is van my beste vriende vandag. Die volgende, dit is nou, elke jaar raak het moeiliker om aan te skuif na die volgende klasie toe, ook meer vir my as 'n kinders, want sien, julle is deel van ons daaglikse lewe en julle is soos ons vriendinne en vir die samelewing kan julle dalk nou net nog 'n skool en sy personeel wees, maar vir elkeen van ons is julle 'n held. Dit sal nou ons laaste jaar wees by Junior Akademie, tensy ek my man verras met 'n laatnaam. Maar ek wil net vir julle baie dankie sê vir alles en baie geluk met julle 10de verjaarsdag. Ek hoop die volgende 10 gaan propvol seën, vreugde, liefde en voorspoed wees. Baie dankie. Helen, ek gaan vir julle 'n gediggie lees wat ons vir julle geskryf het. Van beertjie tot dolfyntjie en alles daarna was juffrou soos 'n ma. Jy het my so baie gewys van klim en dans tot byskryf. Jy het baie trane afgevee, altyd 'n drukkie of 3 gegee. Juffrou, jy was altyd sag en hoe sê ek dankie vandag? Met 'n seën en 'n soet is die mense wat ek kan doen, liefde Helen. Dankie, Helen.
sluit af met die 35. Praat ek mense Engelse, wat is net liefde nie, dit is niks. Ons gaan bly staan na die sin van die lied, vir die seën, en direk daarna gaan ons uitsending lied sing waarmee ons die wêreld in gestuur word. 2 verse daarvan. So ons staan vir die slotlied, bly staan vir die seën en lied daarna en dan kan julle lekker saam kuier. Wanneer jy die seën van die drie-enige God ontvang nou, dan word jy herinner dat God jou uniek gemaak het. Dat jy anders is, jy sodat jy verskil gaan maak in die wêreld. Die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God, ons hemelse Pa en Ma, en die intieme nabyheid en teenwoordigheid van die Heilige Gees is nou en sal elke liewe oomblik van hierdie week by jou wees. Jy kan dit glo. Amen.
Lekker man. Dank jezelf. Ja, dankie. Speaker discussion. Ja. Je hebt het goed gewerkt. Ja, maar kunnen we weer rest van de sluim ja, het beginnen wachten. Ja. Zie je het gaat afgewacht hebben? Ja, nee, ik heb dus een beetje afgewacht. Ja, ik heb amper een maand. Als je verlof gaat, gaat het goed. Die vruchten